Goeiedag, liewe Morletta Park gemeente. So gebeur die dinge in die lewe, soos ook nou met die COVID-19 virus en die noodtoestand in ons land. Ons moes 'n paar dringende vergaderings hou en 'n paar groot besluite neem rondom ons kerk en ons gemeente. Na aanleiding van wat die staatspresident vir ons gevra het, gaan ons gehoorsaam wees en in die volgende paar weke nie eredienste in ons kerkgebou hou nie. Ten minste tot en met die 5de April gaan ons dus nie eredienste in ons gebou hê nie en vra ons dat julle op 'n Sondag sal stream op Morletta Live. Julle kan op ons web ingaan en die skakel druk. Die oggenddiens word gestream om 9:30 en die aanddiens om 7:00. Julle is so welkom om deel te wees. Dit beteken nie dat ons minder kerk is nie. Nou is ons klein kerk. Kom ons kom in ons klein groepe byeen en kyk saam na die erediens. Kom ons doen dit in ons gesinne saam op 'n Sondag in ons sitkamers en ons eer steeds die Here. Dis vir ons so belangrik dat ons in hierdie tyd ons oë op die Here sal hou en saam sal bid vir die toestand in ons land. Ons oë sal oophou vir die nood van mense rondom ons en as kerk aktief sal wees in die wêreld rondom ons. Sal julle asseblief al die kommunikasiekanale van ons gemeente dophou vir verdere inligting en nuwe nuus en hoe ons dit in die toekoms gaan doen. Ons bid die Here se seën af op jou en jou gesin en jou familie in hierdie dae. Jy kan enige tyd die kerkkantoor kontak. Ons gaan oop wees in hierdie tyd solank as wat ons kan en as wat die toestand dit ons toelaat, bel ons, skakel ons vir enige navraag, vir enige berading, vir enige siektes. Ons is daar en ons wil graag steeds bly help.